Ek is terug met ons volgende datsam en ons is besig met paneel 2. Oh, lekker oulik as ek die dag les het. Ok, ek gaan vandag werk met my haarkie, trashpoekie wat nog 'n dat in het, van Marna. Ons het my perskingboordjie. Ons gaan met my twee tweezers. Ek gaan met my nuwe pink glitterpen werk wat ek mos by Fansels bestel het. Ek het my pers mannetjie en my hartjie kamerminders. Hulle gaan nie so vir my geselskap hou want hulle is nie cute. En hoekom nie? Ek hou daarvan. So die haarkie soet tussen hulle. As hy. En my skingboordjie kan daar staan. En dan werk ek moes natuurlijk met Tanya. Ok, want dit is mooi. En my pen lyk mooi daarby. Sien, mens moet color coordinate. Vader Tanya. Haal ons allemaal nou die Engels diep uit. Ok, en ek gaan werk met my rose wax, want dit is pink. En dit gaan mooi met my pink pen. Ok. Kom ons krap so'n bykie wax. Kyk of het te veel is of te min is. Het lyk vir my genoeg. Moes kyk wat nog so'n klein bykie. Dis hy. Ek dink dis genoeg, ons druk hierdie los stukkies net so vast. Dis hy. Oh, het ruik so lekker. Oh, het ruik heerlik. Very, very nice. En ons maak het toe. En ons het ons werk daar neer. Ok, en ons gaan ons eerste blokkie doen. Van ons tweede paneel. Ok. Kom ons kyk of ons lijne is soos in glad neerigheid. Kom. Kom sikkel ek aan nou so met die papier gevat te kry. Okie dokie. Kom ons maak om. So. Daar zij. En hierdie ene, skuif julle nou eers op. Net gegaan. Hierdie ene kie ook net erg uit lijn gee. Dit is hy. Kan my kavermaanders weer nader kom en kom kuier. En my haarkie. Ok. En julle kan sien wat ek aan werk. Good. Kom ons begin. By ons eerste simbool. En dit is, ek moet weer my poekies een bykie volmaak. Bykie optop. Ek het al baie van my poekies, weet wat ek meer as een van gehad het, wat nou al leeg is. So ek sal daar ook met een of ander tyd mooi poekies optop. Maar dan verkeel jy nie so'n bykie. So kan sit hy. Ja. Ok. En dat is werk. Want ek werk so verskrikkelijk lekker aan hierdie dat jylle verstaan nie. Hierdie panele werk so lekker. Die dots werk lekker. Alles. En het lyk so mooi. Ek is absoluut mal daaroor. En ek sien daar is van julle ook. Ek sien ons die nuwe inskrywe.
Een vrouwtje wat voor ons daar op je groep gezet, sy gaan ons join. En ek is baie blij en baie welkom. Onthou, jylle kan nog. Jy het nog die hele augustus maand om in te skryf en het dat klaar te maak. Want dit hoef moes nie een massieve ene te wees, het moet tenminste net een 30 by 30 wees. So, daar ene is klaar. Volgende eneke is B. Oeps, hy is leeg. Volgende ene. Sien, ek moet my poikies een bykie aandag aan gee. Maar ek sal dit later doen. Een bykie later. Nou, dat ek eerst. Ek moet vir julle sê. Eert. Dit is sondagmiddag. Ek het laas naweek, het ek een bykie vooruit video's gemaakt, nie, soos in ver vooruit, ek het basis, ek heb gesê, ek gaan 2 maandag video's maak, en 2 woensdag video's maak, so dat ek hierdie naweek, basis net, hierdie dat saam video's saam met julle hoef te maak, verstaan, dat ek net, een naweek het, wat ek, kan dat, kyk, ek love, ek is regtig mal daar oor, om video's te maak, ek geniet het verskrikkelijk om hierdie video's te maak, ek geniet die hele YouTube ding, dit is vir my baie lekker, maar, dis werk, en my Vrydag en Saterdag bestaan gewoonlik uit weet, video's maak en dan edit en ja, soke goed. So ek dat nie verskrikkelijk baie nie. En ek kruisie steek ook nie verskrikkelijk baie. So, ek het laas naweek het ek 2 maandag video's en 2 woensdag video's gemaakt. Waarvan jylle moes nou al een van elk gesien het, die week wat verby is, of vir my verby is, en dan moes nou die maandag en woensdag wat nou vir my kom en vir jylle klaar verby is, sy video's. So ek denk, dit kan dalk my nieuwe manier wees, wat ek het die naweek heerlik, ek het vrydag, middag daar boven my maag gaan sit en sy het gebrei en ek het gekruisie steek en ons het ge-Netflix en gisterochtend het sy iets aangehad, so het ek lekker hieronder gesit en gewerk aan my master's print wat nog bitter ver van klaar af is, maar dis ok. Ja, en toe sy terugkom, toe het ek my blokkies net so toegemaak, my kruisie steek gevat, en ek is boona toe, ai, nou blaf die honde, sorry julle, en my kind is besig my deur af te breek, hou net aan. Okie dokie julle, het was toe nie my kindie, dit was toe my ma en my broer sy sienkie. Hy het een bykie vir ons kom keier. So toe moes ek nou eers wacht dat hulle gauw klaar buiten speel, want hy rui met sy swart fietsie of, ja, dit is een bykie groter as sy swart fietsie. Ek het vir hom gekoop laas jaar kersfees, want die swart fietsie was nou al te klein. So hy rui met sy fietsie en dan het hy so'n groot draadkar. Dan moet my ma die draadkar rondstoot. En Chloe is al blaffende achterna. So met die gevolg,
Jag kunde definitivt nya video om att åka ni. Eller som människor har rätt i. Så, alla är snöv i bännekanter. Så nu kan jag kvar och ha mot mig video. Så ja. Jag kan inte ens hundra. Vauwer, ik moet jullie gezellig zitten. Ik ga mijn stoel een beetje anders kijken. En jullie lijken voor mij een beetje off-center. Daar is hij. Oké. Okay. Nee, ik kan ook niks onthouden. Dus is er niks. Ik weet dat ik het voor jullie gezien. Ik denk ik ga vanaf niet. Het is elke tweede naweek een klomp weet, video's maak voor 2 weken. Ja. Want ek het die naweek was ek baie rustig. Nee, het ek ander naweek nie rustig gesien, maar ek het 'n bietjie meer gewerk aan my kruisiesteek en kon bietjie meer daarbo tyd spandeer met my ma en ja. Sit my datsom video's wat ek nu wil vooruit maak. Of verstaan so ver vooruit maak. Moenie hier my. Daar's hy. My paneel is 'n bietjie skeef. OK, volgende ene is R. Die blokkie het nogals baie klere. Ek het eers oorweeg om dalk die laaste paneel eers te doen. En dan hierdie middelstene te hou vir laaste. Maar toe dink ek nee wat. Kom ons doen hierdie ene. Ek moet hom ten minste teen die einde van die week hierdie paneel in die helfte gewerk hê. Wat ek nie lekker seker is of ek het gereg kry nie. Maar gaan probeer. Oh, shucks het sister. Ek het in elk geval daai laaste gedeelte van my paneel waarmee ek klaar is, het ek in elk geval dit was 'n kwessie van weet 4 of 6 blokkies van hierdie wit papiertjies oopmaak en het ek hulle allemaal weet saam gedoen. En dit is ook een van die redes hoekom ek daarvan hou om die plastiek op sulke groottes te hou. Want as ek soos 4 of 6 blokkies oopmaak en ek kry dit nie klaar nie, dan kan ek hierdie plastiek laat sak. Want dan gaan hierdie papiertjies moes jou nie meer plak nie, verstaan? So, ja, ek het nou gister en eergister het ek so gemaak met my masters en ook. Ek het nog 10 blokkies gehad om te doen in die ene helfte. Maar wat ek moes gedoen het daar is ek het moes die een sy plastiek is moes het moes 2 stikkies kleerplastiek op. En ek het moes die ene heeltemal afgehaal en papiertjies opgesit. Jylle gaan nou seker die mense oor praat. Ai, ek hoop hier dit plaat te veel nie. Ek het nou gedink hulle is binne. En daar blaf Chloe. Kom ons kyk net gaga. Miskien kan ons dit gemaak kry. You never know. Teken dit nou, ek gaan heel dag vat om hierdie video gemaakt te kry. Ons kyk maar. Ons kyk hoe ver kan ons aangaan voordat dit
de chaos raak hier buiten. Maar in any case, ja. So, toet ek een bykie gesikkel, want as ek nou die blokkies nog nie klaar is nie, en jy weet, ek wil nou ophou vir die dag, of wat ook al, dan het ek so bykie gesikkel om die papierkies, ek het maar net die papierkies so los boop gesit, en dan somme net my houwer my daad boop dit, want gelukkig het ek moes nie nodig om het soos in weg te pak, ek kan ons op my tafel bly he. So ek het besluit met die ander helfte, gaan ek nie die plastiek afhaal, ek gaan werk soos wat ek hier werk. Ek dink dis beter. Dis net makkeliker om die plastiek terug te sê. Die plastiek klou dan baie beter as daar klaadaads op is, as wat die wit papierkies moes nou klou. So dit is iets wat ek moet onthou, as ek aan grootes werk. Nie so vinnig van die plastiek ontsla raak. Maar ja, ek is nou nogals opgewonde om hierdie klaar te kry, en dan sien ek verskriklik daarna uit om September maand net aan my blossomboom te werk. Net een bykie vordering te kan maak. Kijk, ek weet ek so my kan klaar maak. Daar is nie manier nie. Maar kan tenminste vorder aan hom. Ja, en dan wil ek, ek weet hier, dan sal ek kyk, miskien, ek het, as een vroukie wat ek volg, sy gaan September maand, het sy vir haarself, soos a challenge, of wat ek al gestel, dat sy 30 by 30s, in 30 dae klaar maak. Nou dit is een baie lekker manier om jou stash moes nou weet een bykie minder te maak om goed klaar te kry. En dit sy besluit nou nog oor hoeveel van die 30 gaan sy haarself toelaat om specials te doen en hoeveel moet soos in vol 30 by 30s wees. Maar ek hou van die idee. Het is dieselfde soos die smashing the specials wat nou, wanneer begin, ek denk het begin nou, eerst augustus. Nee? En ek denk, of is het nou, ja. En dan September maand, denk ek, begin Drills and Chills, as ek reg het. Maar ek denk nie, gaan enige van daai deelneem. Ons het moes nou nog September maand ons lente dat. So, ja, ek denk ek gaan dalk die jaar, ek weet nie, want ek denk die Drills and Chills is moes September en Oktober. Seker van is 2 maande. So miskien Oktober maand, maar ek weet, ek twyfel. Ek denk ek gaan dalk Oktober en November. 1 maand wil ek weer een bykie kan concentreer op my Heaven and Earth Designs ook. Ek voel ons nou baie graag daan ook vorder. Ek het op een stadium nou lekker gevorder daan. En ja, toe het dit nou gestop, want ek doen nou ander events. En ja, ek het net nog nie tyd gehad om daaraan te werk, en ek het ander Heaven and Earth Designs wat ek ook baie graag wil doen, maar ek weier om het nog nie te begin voordat my wat is sy naam?
Wat is my datse naam jylle? Ek kan nou nie onthou nie, man, in die kuis. Totdat my huidige Heaven and Earth Designs nie ten minste nabij aan klaar is, of klaar is nie. Ja, ek sal nie kan die twee Heaven and Earth Designs ding doen nie. Dit sal nou nie vir my werkie. Ek het in elk geval, en ek dink ek het dit al vir julle gesê, ek het regtig net weer eens besef dat ek is die type mens wat met aan een projek op slag werk. Ja, ek dink ek moet aan twee goed gelijk werk. Dan, dit maak my sien weer so op. Dit maak dit by sien, dit werk nie vir my nie. Ek wil aan een werk totdat hy klaar is en dan die volgende ene doen. Want anders te voel het vir my niks kom klaar nie. En dan raak ek op my sien wees. Ok, ek denk, dit is ongelooflik koud hier by ons, hoor. Soos wat ek hier so sit, buitenkant, as jy in die sonnetjie is, is dit heerlik. En hier voor in my TV-kamer, waar die sonnetjie lekker by die venster inskyn, is dit heerlik snoesig warm. Maar hier so in my kraftkamer, waar daar nie son kom nie, is dit hyperkoud. Jy voel sommer die verskil. So, ek dink, in die tyd wat ek nou gesit en wacht het vir die garasie buiten om klaar te maak, my wax een bietjie koud geraak hier in my pen. Nou sukkel hy so bietjie om te vat, maar dis ok. Ek dink ek moet net nog een bietjie wax in sit. Ons maak so lang hierdie wax warm. Terwyl ek aangaan hier so met hierdie simbool. En dan kan ons net ons pen weer vol maak. En ek gaan definitief vir my 'n mat kry. Vir my voete, wat ek het pantoffels aan, maar die kouwe slaat ons maar dier die teels. So ek het die naweek het ek weer gesien. Het is daarom net een bietjie te koud. Ek sit met een kombersie oor my knieën en een trui. En soos wat ek sê, my pantoffels. En die kouwe slaat nog steeds hier deur. Maar dit is ons maar die ding met teelvloere. Het is heerlik in die somer. Moet vir hulle sê, my plekkie is heerlik koel in die somer. Omdat ek nie directe son, weet die son kom nie van boe af. Ek kan nie my dak warm bak nie, want die huis is bokant my. So, en dit is vir my, dit is vir my fijn. Ek vat die winterse koue met a smile. Ek sit onder die kombersies en dra die sokkies en die pantoffels en die als, solank sit ek net die warm kry as dit somer is nie. Ek pies dit om warm te kry, ek julle verstaan nie. Dit is regtig vir my a issue. So, dit is ook om ek sê, ek hou van die winter. Ek is een wintermens. So, dat julle nog lekker aan julle projekte. Ons nou al, ons moes nou al 1, 2,
is er nou drie, nee, twee mensen wat klaar is, en dan een keer wat met een van haar projecten klaar is. So, ja, alleen drie mensen zijn namen klaar op je wil. Maar die, ja, die Erikie het, ek denk nog ene waan sy gaan werk, ja. Ek denk sy het gesê, is vir haar dochter, as ek het reg onthou, ja. Maar julle voelde lekker. En ek is blij om te sien ons Facebook groepie groei so lekker. Is regtig. En ek dink ons is al oulike klompie mense met mekaar. En dan kan ek mos natuurlik nie waag vir my. Ek het nou dalk die week wat verby is vir my laas week vir julle. Dalk my nog ietsie gedoen. O, genade. Maar, zodra ik kom, sal ek vir julle wys wat ek gedoen het. Al wat ek gaan sê is, al Simonise is God. Ons haal net hierdie wax uit. En dan, sit ons gauw vir ons nieuws in water. Daar is stukkie nou geval. Daar. Ja. Kom, ons sit gauw vir ons nieuwe wax in, want daar werk sy definitief nou koud geraak. Denk jy die werk sy sal lekker warm, nie maar is arm al warmer. Misschien, oh, het werk so lekker, ek sê julle. Die roos. Kijk, heerlijk. Kom. Ek wil vir my van die wax melt goeikies kry. Dat wat so lekker ek, wat jy die wax in jou poekie sit met die kers die onder en dan smel die wax en dan ek jou baie so lekker of wat ook al. Ek wil vir my van dit kry. Ek hou van, ek het moes nou daai misterkie dingetjie wat ook my huis baie lekker laat reik. Maar ek hou van die wax goeikies. Het lyk so lekker as het smelt. En ek het amper die idee, hulle kan dalk sterker reek hee, wil ek amper sê. Ja. Ek moet kyk, ek denk ek het gesien Mr. Price Home. Het dit? Moet gaan kyk. Ek hee vir my sê, ek hou van. Kyk julle, ek is. Ek kry migraines, ne? Ek kry nie sommer een kopseer nie. Myne is gewoonlik dadelik een migraine. Maak het triggers. En ek weet wat my triggers is. Dit kan wees as ek verskrikkelijk moeg is. Dan weet ek, is my kanse vir een migraine baie goed. Kom nou uit my jene. Dan weet ek rook, soos in vuur rook, of as jy gebraai het en jou braai is geskoon gemaak, jy weet, ek noem het so my kaya reek, daai, nee, dit is soos sigarette rook, is soos in dadelik. Ek het kliënte wat sy papiere beteken met my kom, nee, wat dit voel vir my, hulle het gerook en die rook binnen in die sak geblaas met die papiere. Al stink na rook. Jou hande, dit voel vir my in my kantoor, als, nou,
dan weet ik, ik weet. Ik drink soms al bij voorbaat pillen. Ja, want dit is een van mijn triggers. Is rook en als ik moeg is, en dan weet ik, soos as een mens, winkel toe gaan, of nie winkel nie, weet jy, soos moet by Fusini, of soke plekke met een make-up counter met parfum, nou, daar ook okay, nie, ek het baie van hulle, ons kan my uitgooi. Ja, ek moet so vinnig as moontlik daar voorbij kom, wegkom, want dit is instant migraine, al die parfumreke wat so gemeng is, dit is hoekom, soos in die mols, in die kap, is die mense moes lief daarvoor om vir jou te wil spuit met die testers. Oh, ek kan net, ek loop en ek wei en draai om, en ek so bang dat spuit my. So, ja, en toch, ek dra parfum, verstaan, maar dit is een reek. Ek dink dis dalk die klompgeere gemeng, wat my kop so seer maak, ek weet nie, maar in die kuis. Hoe het ek nou daarbij, oor die Maxwell wax, die Maxwell's, die wax melts, Tanya. ek is net al dan waar ek bang is, hierdie mystifier dingetjie wat ek mis, dit noem wat ek het, sy olies wat mens inzet is nie verskrikkelijke skerp reek nie, verstaan, jy, kruis nou en dan as ek al binnen sit en dan sal ek soos weet so een reekie van het kry en ek oor dit trek lekker, verstaan, maar dit gee my nie ek opseer nie, so ek is nou net bang die wax goeikies kan dalk sterker wees en dan, maar ek gaan dit toch probeer, ek bedoel, as dit nou nie vir my werk en dan gee ek het vir Anke, sy sal daar van nou boe na kamer. Oh man, hoekom wil allemaal hier so vaststeek? Daar is niks om julle vast te hou nie, julle klauw net. Nie so kene. Dit is gelukkig hoekom ons vingers het. Ok, ons volgende ene keer is hier. So ja, ek moet vir julle sê, soos wat ek hier so sit. Wag ek vir my migraine om te kom, want ons het gister, het ek, toe ek en my ma so lekker sit daar boe en weet kruisie steek en hekel en Netflix kyk en net lekker chill, toe sê ek vir my, ons moet sommer een pot sop in die sluikoeker sit, en dan eet ons nou vir vandag, so sondag, eet ons lekker sop, want is koud. Ons hou van sop. Dan hoef ons nou nie te worry oor na kerk en sondagskool. Kijk nou, na kerk het ons kerk soos een thee, wat ons thee en koffie bedien, en jy kan daar in die saal kom sit en lekker thee drink of koffie drink, en net lekker, wie die mense kan lekker gesels, en soos gister het my, het ons muffins gebak, so dan snel is ons sommer die muffins deur, moet een kaasie, koffie, of wat ook al, of iemand anders te sê, ok, hulle sal, verstaan maar, is gewoon netjes een dingetje wat iemand bring. En dan het my ma doen dit, verstaan, sy, sorg dat die thee goed reg is, die koffie, en dan maak ons dit soos wat hulle wil hee, en ja, so wat ek nou, oja, so dit ek wel gesê, dan het hoef ons nou nie, nadat kerk voorbij is en die
Maar ik zie ook een dier voorbij is. En Anke Klaas moet zo naar school, naar ons huis te komen. Ons als eigen dier hier zo komt drinken. Dan voor ze niet waar je nog oor. Je hebt koos maken. Maar, toen zei mijn pa, hij heeft les om te braaien. So, hij gaat nou sommer braaien ook. En dan betekent het ons het sommer koos van morgen ook. Of ze zitten waar je morgen. Toen zei ik ook, dat is fijn. Maar, toen ik net nou hier buiten was, toen mijn ma in Manikie, die buiten so geraas het, of my kom hallo sê het, toe reik ek. Hier word baie vuur gemaak, en iemand se vuur rook baie, want ek reik dit. En toe weet ek, okay, ek kan my so lank die pille reg kry. En ek weet, as ek nou boontoe gaan, gaan ek het nou weer ruik die vuur ook. Ek my pa braai binnen, maar jy ruik het gewoonlik nie. Maar, ek weet hulle deur het nou opgestaan, so ek Chloe kan in en uit, so, ja, ek sê vir julle my, ek is verskrikkelijk sensitief as ek by dit kom. Ek sal instap na plek, en as ek sê, hoe is jou plek ruik nou rook? En dan sal niemand anders dit ruik nie. Maar dit is nou ongelukkig van my triggers. So, ek kan die begin van my migraine voel. Hy sit hier achter my oor. So as ek nou hier klaar is, gaan ek nou my pille drink. Ding is net, ek is nie baie lief daarvoor om my pille te drink op een nachter maagje, want het is baie pille, ek dink is iets soos 6 pille wat ek drink, want dit is dus so een cocktail, wat ek vir my laat maak by die apteek, want ek het al die onder die tong, die verskrikkelijke dier, onder die tong migraine pille wat een mens kry, so dun. En dan moet jy dit onder jou tong sit en dit oplos, en dan moet dit na jou migraine wegvat. Maar dit, ek net jy wel smaar te eet. Dit werk jy vir my nie. Maar die cocktail van my, ek weet, ek het twee verskillende type cocktails. Ek het die gewone migraine cocktail, en dan het ek een knockout kit. Nou, hy is vir wanneer my gewone cocktail, nie my migraine breek nie. Dan vat ek die knock jou uit, en dit is wat hy doen. Hy knock jou uit. My migraine kit maak my ook slaperig, en wat ek bedoel, dit is moes eindelijk die beste. As jy is van die stel, gaan drink jou pille, ek weet, ek moet maak my vertrek donker, en gaan lee en gaan slaap. Maar ek moet donker wees. Ja, so, ek sal daar ook my eers gegeboon toe gaan, al eet ek net een alwe kopjes op of iets. Ding is moest nou as jou kop so seer is, het jou keer rechtig les om te eet nie. Want die ander deel van migraine is moest nou dat jy naar is. Ek weet, dit is baie gruis nie, maar ek het al betek keer, ek weet, ek het die hele paar keer in Stellenbosch gedoen. Toe ek daar geblij en gewerk het. Dis ek een migraine hee, maar dan het ek nie. Hulle wil my wat wel, dit was voordat ek van hierdie cocktails gehad het. Dan, sal ek net eenvoudig my vinger in my keel opdruk. Sorry julle, ek weet dit is gruis, maar ja, dat het net kan so bykie breek. Maar dit is nogals, ek moet sê, ek het baie lang laas een migraine gehad. Ja, rechtig lang laas. As
So dit is seker nou my tyd. Vir alles ek so. Wat ek moet vir julle sê, ek kan iemand se braai se vuur ruik ek. Dis nie, ek ruik die braai vleis nie, ek ruik rook. Verstaan julle? Ek dink dit is skuins agter ons. Is soos 'n gastehuis, maar dit is soos 'n selfsorg eenheid, dit is weet soos huisies. Ek dink daar is iemand besig om met nathout vuur te maak. En die wind waai nou ongelukkig net so dat ek dit reik. Weet jy hoekom die wind so lelik is met my nie, maar dis ook ok. Gaan nou, as ek hier klaar is, gaan ek het uitsort, want morgen is maandag, kan nie morgen met die migraine sit, he. Glad nie. Kom ons kyk, hierdie blokkie het nogal baie kleren in. Ons het net ek wat so dink. Nou so. So ja, verder kan ek nou nie dink. Regtig aan iets wat ek vir jou wil vir julle gesê het, nie. Ek probeer dink nou. Maar kan nie nou dink aan iets nie. Dit is nogals erg. My kop wil nie dinkie. Daar. Nee, julle. Daar is allemaal, ne? Ja. Ok. Daar is klaar. Berikie. Ons het, of my ma het nou volgende maand, van, ja, augustus maand, is moes nou ons blomme tyd hier rond. Ek moet vir julle sê, ons blommetjies lyk al verskrikkelijk mooi. So ek hoop hulle hou. Ons moet net nog so'n bietjie reën kry. Dan dink ek gaan ons blommetjies baie mooi lyk. Hulle lyk al klaar baie mooi. Maar wat ons by die kerk, het my maat soos, sy het laas jaar begin. Want met COVID en als, ne, ek weet, ons is nie die enigste gemeente nie, maar ons kerk het swaar gekry. Met die wat daar nie kon dienste wees en wat ook al nie. So my maat laas jaar om extra fondse in te samel het sy in die blomme tyd soos 'n blommemark begin by ons kerksaal. Dan is daar mensies wat kom uitstel, goeikies wat hulle wat ook al, wat hulle wil. Hulle moet net geldjie betaal vir hulle staanplek en dan, ek dink iets soos R50 of so iets vir die staanplek. Weet jou tafel binnen in die saal en dan een gedeelte van jou verkope gaan ons dan nou na die kerk toe. Daar is een betaalpunt, so elkeen so goed wys daar wat hy verkoop het en dan, ja, kan die kerk ons nou hulle gedeelte kry. En dan my ma soos uit die kombuis uit wat sy soos in etes maak, verstaan, ontbyt en middag ete is, of koek en thee as jy wil, of wat ook al. So dit begin nou, augustus maand, vir haar, en ek het hier in die week vir haar gesê, ai, as ek net nie gewerk het nie, dan het ek haar regtig hierdie jaar kom help, want ja, sy sukkel om mensies te kry om haar te kom help. Jy weet, soos in die kombuis en, ja, dit is moes, mense is moes baie keer snaaks. Allemaal is altyd vuur en vlam vir die ding,
ja, totdat het bij die dun kom. En dan het wit verdwijn hulle soos gorillas in the mist. Verstaan jy? Dan even skielik het allemaal een verskoning. Ja, maar ik kan niet. Dit is hopeloos. Te slechte tijd. Om nou af te vat. Zelfs al is het net een week. Ek kan niet. Jullie weet, zelfs het moest nou voor ons. Ons werk net nog so'n bietjie moeiliker gemaak. Met die feit dat hulle die datums vir ons so vroeg gemaak het. Die sperdatums. En toe besluit hulle nog hulle wil staak ook. Maar dit is ook oké. Okay. We will survive. Ja, so ek moet vir julle sê, ek dink volgende maand gaan chaos dalk wees hier in ons huis. En my ma stres vinnig. Ek is wel vreselijk lief in alles, nee, maar sy stres vinnig. Sy is ook baie keer voel het vir my, sy kan die ding dalk vooruit loop. Maar daar is nou niks wat ek vir haar. Ja, ek kan haar nou nie daar help nie. So ja, ek hou nou maar my duime vas. Dat dinge nie te chaos gaan wees nie. Ek weet, sy het al die hele paar uitstellers wat wil kom. So, daar word ek baie bly. En ek weet, hier gaan baie blommekykers wees, en allemaal wat laas jaar hier was, weet moes nou ook van die weet, theetuine wat ook al by die kerk. So, en my ma probeer goeders maak, wat moes nou eie is aan ons, verstaan? Weet, sy gaan miskien soos een middag, en sy miskien soos afval hee, of roosterkoeken, en weet, wildspastuikies, sulke lekker dinge. Ek het wel gesê, die dag as sy besluit, sy wil dalk een bietjie lewer maak, moet sy asseblief onthou, sy het een kind. Moet sy nie van my vergeet hee. En val nie goed kan, is oké. Okay. Daar kan sy rechtig vergeet van my. Sy kan rechtig vergeet sy. Dan ek het dit. Ek is net nog niet, ek was nog nooit braaf genoeg om afval te eet. Ek denk my broer het al. Ek denk hy is een afvaleter. Ek weet het. Ja, ek seker daarvan, want hy het al skaapkop ook geëet. Daai kom ek ook hierby nie. Nee. Maar die lever, ooh, lekker. Ek dink dis die naaste wat ek aan enige dier se ingewande. vier. Ja. So ek weet, die eet jy net so goed is. Afval, ja, nee. Oh, ek kan onthou my oma. My ma se ma het altyd, as ons snoek gebraai het, was die snoek so ooghaarne. Oh, nee. Nee. Oh, volgens oma was het so lekker gewees. Dit is net soos, nee, het kan nie wees. Keep telling yourself that. Maar nee. Ek kan nie. Ek is nie so adventurous nie. Ek eet ook nie niertjies nie. Ek kan nie van niertjies nie. Ek kan nie van die smaak van niertjies nie.
lever is mijn ding. En dan moet hij ook, zoals ik zei, een lekker leverkoekje. Allemaal kan je een leverkoekje maken. Maar een lekker leverkoekje. Of lever met die sommer die soet sier saus en met die bacon en die uie. En, oh, lekker. Ek denk ek moet vir my maasjes met iwers weer lever eet. Ek kan hom nie so maak. Weet jy hoekom nie? Myne smaak is my maasje nie. My oma het die lekkerste gemaak, maar ek bedoel, my pa se ma, ja, oh, sy het lekker gemaak. Maar aangezien ek nou nie meer haarne kan eet, is my ma se die next op die lysie. Anke hou nie daarvan nie, so sy sal nou nie kan sê, sy het lus vir ma se lewer. So ek dink, doei daar oor. Maar ja, of skulpaaikies. Maar dan moet ek nou ook vir julle sê, nou. Ek hou van skulpaaikies. Maar, dan moet hy reg gebraai wees. Ek hou van my vetdermpie moet crispy wees. Ja, en my lever binnen moet gaar wees. Ek het al een paar geëet by mense, wat die dermpie was nie gaar genoeg gebraai. En dit is nou nie so lekker nie. Tee. Sien, sien, nou het ek al met julle oor kos ook gepraat. my kop wil nie dinkie. Maar dis moes wat die mens doen, is mens so sit in kuier en chat, is die mens praat oor alles. Dit wat in jou kop en pop. Al ding is jou net, jylle sal moet ook begin hier in my kop en pop. En vir my sê, terugpraat nie die DSG, ja, dat ek weet waarover ek kan praat. Partykeer het ek baie om te sê, en een keer wil ek net sit en luister hoe jylle praat. En die thee in die koek doen. Ai, hou net aan julle. Ok, gaan ons vir nummer 3. Dit was nou my kind om te sê. Sy het eerst vir Chloe onder toe gebring. Want Chloe kan nou nie meer daar bo nie, want Sientjie het nou gaan slaap. Nou ook om hy hier is, want waar het oor sy male. Maar nie nie kies, hy slaap nou. So, Chloe kan nou nie daar boe op haar uitkijkpunt sit en vir die mense blaf nie. En die kos is klaar, maar so kyk so. Net nou, my blokkie is amper klaar. Ek het vir hulle gesê, hulle moet nou net eers so bykie chill so blyf. Ek net my blokkie kan klaarmaak. Dit is die langste video hierdie. Met die meeste stopstarts. Maar ach wat, Sjam, Sienkie is een bykie siekerig. Maar ek denk, dis die skoolkie. Kyk. Ek was baie gelukkig in die feit dat ek hierna gehad het. Ek het julle ons gesê, en het my kind groot gemaakt. Anke was ook, ek kan nie onthou hoe oud sy was, toe sy begin school, klein schoolkie toe gaan nie. Maar, sy het net in die oggende gegaan. En, nou van die rede wil hierdie wax, en of ek hom nie vol genoeg gemaakt het. Ek is amper klaar, kom. Nog so bykie. Ja, so sy het in die oggende gegaan en dan het Henna
Skokkie was die ver hier van ons af nie, verstaan. Tante Henna gegaan in die middel en haal op haar. So, ja. Waar, mannetjie is nou wel, maandag en dinsdag, bly hy hier so by sy oma. En dan woensdag, donderdag en vrijdag gaan hy klein skokkie toe. Maar dan moet hy heel dag gaan. En ek het nie dit gehad nie, so mee gevolg, my kind was nie so baie siek nie. Voel vir my, hy is net dat hy gezond is, verstaan? Het een mens om nou die naweek gezond kry en weet die maandag en die dinsdag by my ma en ja, en dan gaat hy woensdag school toe en dan is hy weer siek. Nou weet ek of het maar is omdat hy verstaan, ja dit tussen ander kindertjies is wat ook siek is en of dit is oor die weet vroeg in die oggend moet uit die huis uit en dan by die skoolkie ek weet nie maar dit voel vir my hy is permanent met die loopneusie en ek is om my sien hy voel nie lekker nie. En ek hou moes nie daarvan as een kind siek is nie. Ek hou nie eens daarvan as Anke siek is nie. Ek hou ook nie daarvan as my ma my pa siek is nie. Maar ek hou nie daarvan as een kind siek is nie. Ek kind moet nie siek wees nie. Maar nou ja. Hulle moet speel en kind wees. Nie sleg voel nie. Daar is genoeg tyd om siek te wees as jy groot mens is. Ok, nie, die poekie is leeg. Of my poekie is volmaak. Ander dag. Ander dag gaan ek dit doen. Haai, jylle wie jylle. Hierdie was nou nie een baie interessante daad saam nie. Ek is nou baie jammer. Maar ek moes eindelijk dit maar saterdag of vrijdagmiddag gedoen het toe. My kop niks mekeer het nie. Maar doe maar wat, volgende keer is ek weer my sprankelende self. Oh, kom my wax nie saam speelie. Dat is van nummer 3. Ek sê julle, ek het al gesê, ek love die kleren van hierdie daad. Ek wens ek kan vir julle die paneel wat klaar is ook in, soos in wys, soos in dat julle hier is, dat julle kan sien wys, want dit is die foto's en die goed, nee, mens, dit kyk baie mooier. Mens het net so sien. Hier voor jou. In levende lewe. Ok. Iewers het ek gesien, het ek het dat skeef neergesit, ek seker al van. Maar nou sien ek het hier mee nie, dalk het hy reg geskuif. Ek hoor ek het asof die ene opstaan, dat hy. Ok, jylle. Dit is daar nou die einde van my blokkie. Ek love die penne. Hulle is die regte dikte vir my om vast te hou. Ek love dit. Ok, so daar is ons blokkie klaar. O, is mooi kleren, ek sê julle. Ons kyk as ek die light pad afsit. Sien jy dan, is mooi, ne? Dit is regtig die mooiste print. Julle moet gaan kyk daarby, hier soos hy. Daarby Craft Buddies. Dit is die mooiste. Ok julle, ek is nou klaar. My hande is gefries. My kop is seer. Ek gaan nou loop vir my sopskie. My pille drink. En op my bankie. So, julle moet julle naweek geniet. Dit is moes al vir julle naweek. Vir my is dit alweer week.
So, jylle moet jylle naweek geniet, jylle moet lekker daad, en jylle moet lekker kraft. En dan sien ek jylle in die volgende video. Bye bye!